Die boek Didies is die titel en dan die subtitel Twee spesiale magte operateurs se laaste gesprek is die, noem het samevatting van gesprekke wat ek met André Diederiks gehad het, meer so in die laaste 6 maande van sy lewe en baie spesifiek een dag wat ons baie doelbewus tyd saam spandeer het rondom die sin van die lewe en wat dit beteken om suksesvol te wees. Diederiks was baie suksesvol, hy was uiters suksesvol as 'n spesiale magte operateur, wat nie net noodwendig beteken jy is gewild nie, nie noodwendig beteken jy is sonder fout nie. Inteendeel. Maar die sin rondom lewe, ek meen hy is 20 jaar terug oorlede, hy was 49 jaar oud as ek nou reg onthou, en die sin van die lewe tot op daai stadium, opgeskryf in 'n gesprek, dis wat dit is. So dis kosbaar, dis spesiaal stories wat ons uitruil, ek en hy, op 'n dag toe ons besluit het, kom ons praat diep. En dan 'n boek wat ek dink vir mense baie sou kom beteken. Hy is dood aan kanker, wat dit natuurlik nou nie makliker maak nie, maar dit maak dit ook baie spesifiek. En ook sy pad wat hy gestap het, vandat hy die eerste keer gediagnoseer het, en dan, as ek reg onthou, 13 jaar van vasbyt, en toe is hy oorlede. Maar 'n besondere mens, 'n besondere boek, en vir my was dit 'n ongelooflike ervaring om amper gekies te wees, om saam met hom hierdie gesprekke te hê, rondom lewenssin en lewensbetekenis. 'n Goeie vriend, 'n goeie soldaat. Jy weet, is vir my so sad dat hy moes gaan in die vleur van sy lewe. Maar ouens, dit is hoe die lewe baie keer uitspeel, is dit nie? En daar's lesse daar. Daar's 'n storie daar. As jy graag hierdie boek wil bestel, jy is baie welkom. Jy kan maar net die skakels volg.